Hallo julle. Baie dankie dat ek vandag saam met julle kan kuier. My naam is Willem Loeschner. Ons is besig om op 'n wonderlike reis deur die Ou Testament te gaan. Vandag gesels ons 'n bietjie oor 'n belangrike tema in die Ou Testament en wat veral in die Nuwe Testament ook weer baie belangrike implikasies gehad het. En dis die tempel. En God sê vir die volk as hulle uit Egipte uittrek dat hulle moet 'n tabernakel, 'n tent bou waar hy saam met hulle trek. En dan bou Dawid 'n tabernakel in Jerusalem. Tabernakel van Dawid, en dis 'n tabernakel van Dawid wat herstel word in met die kerk in die Nuwe Testament. Die tabernakel van Dawid is vandag die kerk. En dan bou Salomo 'n tempel. Nou vir 40 jaar het Dawid geregeer en was daar die tabernakel van Dawid en dan bou Salomo 'n tempel. So ons gaan 'n bietjie kyk na hierdie verskillende tempels, die tempel van Salomo wat deur die Babiloniërs verwoes is en wat toe in Esdra en Nehemia se tyd herbou is en toe deur die Herodes vergroot is. Toe in die tyd wat Jesus op aarde is, is die tempel in Jerusalem die tempel wat die Herodes gebou het. So daar tempel van Salomo, die tempel van die Herodes, is die tempel wat in Jesus se tyd is. Kom ek wys vir julle hoe het dit gelyk. So hier is 'n foto van of 'n voorstelling van die tempel van Salomo. So hier voor is waar die offers plaasgevind het en hier's die waskom en waar hulle hande gewas het. En jy het hier in die tempel ingegaan. Hierdie was die heilige deel van die tempel en agter dit was die allerheiligste, dieselfde formaat as die tabernakel van Moses. Herodes se tempel was baie groter. Hierso is 'n vergelyking. Hierso is die tempel van Salomo teenoor die tempel van Herodes. Die tempel van Salomo het ingepas in hierdie gedeelte. So in die tempel van Herodes, hier aan die buitekant was 'n muur om die heidene uit te hou. Dan het jy hierso ingegaan. Hierso was die binnehof waar die vroue mag gewees het. En dan hierso mag die mans gekom het. En dan in die tempel self mag net die priesters gewees het. Hier's 'n beter uitleg van Herodes se tempel. Dis die tempel wat daar was in die tyd van Jesus. Die buitehof was waar die heidene mag gewees het. Dan was daar 'n skeiding. So nie Jode mag nie hier ingegaan het nie. Hier was waar die vroue was. Hier was waar die mans mag gekom het, hier was die altaar waar die offers gebring is en dan die tempelplein daar binne. Hier's 'n voorstelling daarvan soos wat dit in Jesus se tyd gelyk het. Die buitemuur met die poorte wat buite is, aan hierdie kant was die skaappoort waar die skape ingekom het om geslag te word met Paasfees. So hier was die plek waar die heidene mag gewees het en hierdie kant die plein van die heidene, dit is waar nie Jode mag gewees het en dan die afskorting om die heidene uit te hou van die tempel af, die vroueplein waar net vroue mag gewees het, die plein van die Israeliete waar mans mag ingekom het, hartseer dat hulle dit die plein van Israeliete genoem het en dan is Israeliete uiteindelik net die mans en dan die heiligste waar net die priesters mag gewees het. In Jesus se tyd is hierdie plein van die heidene die plek waar daar baie verkope plaasgevind het. Dit was waar die mense handel gedryf het, waar as jy 'n Jood was en jy het tempel toe gekom om te kom offer, dan het jy hier in hierdie plein vir jou 'n skaap kom koop of 'n duif kom koop of geld kom wissel as jy van die buiteland af kom wat jy moet met tempelgeld betaal. Daar was tafels met geldwisselaars, wat jy het jou geld gebring, wat jy uit Romeinse geld of Persiese geld of Griekse geld en natuurlik geruil vir tempelgeld wat jy kon gebruik in die tempel. So wanneer Jesus die tempel skoon maak, wanneer hy die mense uit die tempel uitjaag, dan jaag hy uit hierdie plein uit, die plein van die heidene. En ons gaan vandag so 'n bietjie daaroor dink en daaroor lees. Ek gaan vandag 'n paar gedeeltes lees wat oor tempel gaan. En dan gaan ek vir julle kaartjies om so 'n bietjie met mekaar daaroor te gesels. En dan gaan ek vir julle so 'n paar gedagtes van my kant af wys. So kom ons lees hierdie verhaal
Matteus 21. Jesus het die tempel toe gegaan en al die handelaars en hulle kliënte uitgejaag. Hy het die tafels van die bankiers en die hokkies van die druiweverkopers onderste bo gegooi en vir hulle gesê, daar staan in die skrif geskryf, my huis is bedoel om 'n huis van gebed te wees. Maar julle daarvan 'n rowersnes gemaak. Ons gaan nou sien, wat sê Jesaja 56? As Jesus sê, sy God se tempel moet 'n plek van gebed wees, wat beteken dit? Wat bedoel dit? Blinde en verlamde mense daar op die tempelterrein na hom toe gekom en hy het hulle gesond gemaak, daar op die plein van die heidene. Hierdie is aangrypend, want die tekens van die Messias is dat hy blinde mense kan gesond maak. Maar toe die hoofpriesters en die skrifkenners die merkwaardige dinge sien wat hy doen en hoor selfs die kinders in die tempel uitroep, prys God vir die seun van Dawid, was hulle bitterlik ontsteld en het vir Jesus gesê, hoor jy wat sê hulle daar? Ja, was Jesus se antwoord. Het julle nog nooit in die skrif gelees, jy het kinders en babietjies geleer om die lof te besing nie. Toe is hy weer daar weg en hy het uit die stad na Betanië toe gegaan waar hy oornag het. Hier is die tempel, hier is die stad van Dawid, is hier onder. Dis waar die tabernakel van Dawid gestaan het, hier is berg Sion, die Dawidstad, hier is berg Moria, waar die tempel gebou is. En hierso is Betanië. Betanië is waar Lazarus, Maria en Martha gebly het. Dis waar Jesus oornag het. Dit was sy gunsteling plek om te bly, was hierso gewees. Kom ons hoor wat sê Jesaja 56. Jesus sê, my tempel moet 'n huis van gebed wees. Maar julle het dit 'n rowersnes gemaak. Wat sê Jesaja 56? Ek seën ook die uitlanders wat hulle aan die Here wy en hom dien en liefhet en Sabbat daar onderhou en lewe volgens my verbond. Ook hulle bring ek na my heilige berg en gee hulle vreugde in my huis van gebed. Hulle brandoffers en ander offers sal ek aanvaar, want my tempel sal 'n huis van gebed genoem word vir al die nasies. Tempel is 'n huis van gebed vir al die nasies. In Jesus se tyd, net Jode mag in die tempel ingegaan het. Kom ons hoor wat sê Jeremia. Met julle vertrou op bedrieglike woorde wat mislei. Dink julle miskien omdat die tempel hier is, sal julle nie swaar kry nie? Dink julle regtig julle kan maar steel, mense vermoor, egbreek pleeg, lieg, wierookoffers vir Baal bring en al die nuwe gode wat julle nie geken het nie dien? En dan in my tempel hier voor my kom staan en sê, ons is veilig. Ons is nou in God se tempel en daarna voortgaan om hierdie afskuwelike dinge te doen. Dink julle my tempel, wat my naam eer, is 'n wegkryplek vir moordenaars? Onthou, ek sien al die boosheid wat daar aangaan, sê die Here. Gaan na my plek in Silo, waar ek voorheen my tabernakel tot my eer opgerig het. Kyk wat het ek met Silo gedoen, omdat my volk Israel bose dinge gedoen het. En dan 1 Konings 8, die aangrypende woorde van Salomo met die inwyding van die tempel. So Salomo bou die tempel en dan wy die tempel in. Kom ons hoor wat sê Salomo, wat is die bedoeling van die tempel? Ook as vreemdelinge wat nie van die volk Israel is nie, gaan u hoor en uit verre lande kom ter wille van u groot naam. Want hulle sal van u hoor en van die kragtige dade en u mag as hulle na hierdie tempel toe bid. Hoor dan uit die hemel waar u woon en gee dit wat hulle vra. Dan sal al die mense van die aarde u leer ken en eerbied vir u hê, net soos u eie volk Israel. Hulle sal ook weet dat hierdie tempel wat ek gebou het aan u naam gewy is. Luister wat sê Jesaja 25 oor die bedoeling van die tempel in Jerusalem. Letterlik op hierdie berg, die tempel, gaan die Here die Almagtige heerlike fees voorberei vir almal oor die hele wêreld. Dit gaan 'n fees wees met goeie kos, die beste wyn en die beste vleis. Daardie dag sal hy die wolk verwyder, die skaduwee van die dood oor die nasies. Dink 'n bietjie, wat beteken dit vir jou? Wat sê dit vir jou? Gesels ek met mekaar.
Wat tref julle as julle hierdie woorde hoor?
Ek wil kon lekker met mekaar bietjie hieroor gesels. Die vraag wat ek wil vra is eintlik hoekom het Jesus die mense weggejaag? Kom jag hulle die tempel uit. Ek wil saam met julle dink oor wat is die bedoeling van die tempel gewees? Wat het gebeur teen Jesus se tyd? Waarheen is dit op pad? Wat beteken dit vir ons vandag? So kom ons begin met die aangrypende dat Salomo die tempel begin het, was die bedoeling nie dat het huis vir God moet wees nie. Salomo het nie gesê, ek bou nie die tempel sodat u kan woon nie. Hy het gesê, ek bou die tempel om u te eer, want u woon in die hemel. In Jesus se tyd het die mense gedink God is weg. En hulle het gehoop hy gaan eendag terugkom tempel toe. Hy gaan eendag weer in die tempel intrek. So hulle tempel toe gegaan, offers by die tempel gebring, want hulle gedink is die plek wat naaste aan God is. Maar hulle gedink God is weg. Salomo sê, maar die tempel is nooit bedoel om die huis van God te wees. Hy is nooit bedoel om die plek te wees waar God bly nie. Dit is bedoel om die plek te wees waar God, wat vir God eer bring. Dink 'n bietjie oor ons. Waar dink ons is God? Ek sal ons praat van 'n kerk of 'n kerkgebou as die huis van God, die Here se huis. Dis waar hy is. Ek onthou as kind hoe dit was dat as jy kerk toe gaan met jou beste aantrek, want ons gaan nou na die Here se huis toe en jy moet stil bly want dit is nou die Here se huis. Dit was of God in 'n gebou bly. Die Jode was kwaad vir Jesus omdat hy gesê het hy gaan die tempel afbreek. Want hoe durf jy dit doen? Want dit is waar God gaan bly. God woon nie daar nie, God woon in die hemel. Hemel is waar God in beheer is. En met hemelvaart, wat donderig was, het hemel aarde toe gekom. Het Jesus oor die hele aarde gekom. God is oral, nie in 'n gebou nie. Tweede ding wat belangrik is, is dat die doel van die tempel is nie om 'n huis van offers te wees nie, maar 'n huis van gebed. Dis nie 'n plek waar ek na toe gaan om vergifnis te kry nie, dis 'n plek waarna toe ek gaan om by God uit te kom. En veral vir heidene, veral vir die nie-Joodse mense. In Jesus se tyd het die tempel 'n plek geword waar net Joodse mans mag naby kom, net priesters mag ingegaan het. Joodse vroue mag naby gekom het, maar hulle mag nie by die tempel gewees het nie. Die nie-Joodse mense mag nie eers naby die tempel gekom het nie. Plaas daarvan dat dit 'n huis is waar almal kan bid, het dit 'n gevaarlike plek geword waar net 'n sekere groepie mag ingaan. Die derde wat aangrypend is dat Jeremia die volk al gewaarsku het. Die doel van die tempel is nie sodat jy kan kom God jou kan beskerm nie. Die doel van die tempel is sodat God geëer word. Die doel van die tempel is nie om te sê hier bly God en as ek naby hom is gaan hy my red nie. Die doel van die tempel is, hier eer ek God, hier wys ek wie God is. As my lewe verkeerd is, moet ek nie tempel toe gaan nie. Want dan wys ek nie wie God is nie, dan eer ek nie God nie. Dis kom Jesus gesê het, as jy tempel toe gaan, en jy kom agter dat daar 'n krisis tussen jou en jou broer, gaan maak eers dit met jou broer reg. Want die tempel is bedoel om 'n plek te wees wat vir mense wys wie God is. En nie 'n tempel bedoel is 'n plek te wees waar jy kan wegkruip met jou sondes nie. Die vierde ding wat aangrypend is, is dat die bedoeling van die tempel is om vorentoe te kyk. Want hy sê, eendag gaan daar 'n nuwe wêreld kom, waar dood weggevat word, waar die wolk van swaarkry weggevat word, waar daar 'n feesmaal gaan wees vir alle nasies. En dit is waar in die wêreld op pad is. Dit is waar die Bybelse storie eindig. Dis waar Openbaring eindig, is 'n feesmaal vir almal. Die tempels bedoel om vorentoe te kyk, nie terug te kyk na alles wat verkeerd is nie, vorentoe te kyk na waarheen God op pad is met die hele wêreld. Die tyd wat Jesus op aarde kom, het doen die tempel nie meer dit nie. Die tyd wat Jesus aarde toe kom,
gesê dat in hierdie allerheiligste is waar God gaan kom bly. Dis waar die ark is. Dis waar God se woning is. God is weg. En ons moet slegte mense weghou van God af. Ons moet vroue weghou van God af. Ons moet heidene weghou van God af. En dit gaan so ver dat selfs die plein wat vir die heidene bedoel is om daarom net naby die tempel te kom, word nou 'n plek waar die Jode offers koop vir hulle self. So nou is daar nie eers meer 'n plek vir die heidene om selfs naby die tempel te kom. So Jesus jaag die mense uit die tempelplein uit weg sodat die heidene kan terugkom. Jesus se probleem is nie dat daar handel gedryf word nie. Jesus se probleem is dat die plek vir die heidene om naby God te kom het nou 'n plek geword vir Jode om handel te dryf, om offers te koop. In plaas daarvan dat die Jode heidene uitnooi om saam met hulle te kom bid, is die Jode nou besig om die heidene weg te hou van God af ter wille van hulle self. Doen ek en jy dit dalk ook? Ek en jy dalk ook besig om so oor onsself bekommerd te wees dat die manier waarop ons lewe, die manier waarop ons geloof, die manier waarop ons kerk hou, heidene wegjaag. Heidene sê, jy is nie goed genoeg nie. Jy mag buite staan en kyk, maar jy mag nie binne wees nie. Jy mag binne wees, maar jy mag nie saam eet nie. Uit ons samekomste is ons samekomste, ons eredienste, 'n plek van gebed vir almal. Of is dit 'n plek van offers vir 'n paar? Is die fokus van ons samekomste 'n gebed vir almal wat vorentoe kyk na 'n feesmaal, of is ons samekomste 'n plek vir die binnekring om te kom boete doen vir hoe sleg ons is? Dink ek dat God se werk is om my te beskerm. Dat as ek net reg genoeg lewe, sal alles in my lewe reg gaan. As ek net naby God is, gaan niks verkeerd loop. Dink jy Jesus was naby God? Dink jy Paulus was naby God? Dink jy die disippels het naby God gelewe? Wat het met hulle lewens gebeur? Hulle lewens het mekaar uitgeval. Hulle is almal behalwe Johannes is doodgemaak vir hulle geloof. Hulle het niks gehad nie. Maar hulle het God geëer. Dit is die bedoeling. Is nie as ek naby God lewe gaan nog niks moeilikheid in my lewe kom nie, maar as ek naby God lewe gaan ek God eer, maak nie saak wat gebeur nie. En dis wat tempel beteken. Tempel kyk vorentoe na 'n tyd wanneer daar 'n fees oor die hele wêreld gaan wees en ek onthou dit. Hoor 'n bietjie wat sê Openbaring vir ons. Openbaring 21, die tweede laaste hoofstuk, wat oor die nuwe hemel en die nuwe aarde gaan, oor die feesmaal waarin alles op pad is. Openbaring 21 vers 22. Ek het nie 'n tempel in die stad gesien nie. Want die Here God die Almagtige en sy Lam is sy tempel. Daar's nie meer 'n tempel nie. Maar ek het 'n kragtige stem van die troon af hoor sê, kyk, die tentwoning van God is nou onder die mense. Die tabernakel is by die mense. Op die nuwe aarde is daar nie 'n tempel, 'n vaste gebou waar jy moet na God toe moet gaan nie. Maar God woon in 'n tent, in 'n tabernakel en hy kom saam met jou. Hy trek saam met jou. Kyk, die tentwoning van God is nou onder die mense opgestaan. Hy sal by hulle bly. Nuwe wêreld is nie hoe gaan ek by God wees nie, maar kyk, hoe kom bly God by ons. Hy sal by hulle bly en hulle sal sy volke wees. Alle volke. En God sal self by hulle wees as hulle God. Die einde is God wat by ons woon. God wat 'n fees het saam met ons. God wat so naby ons woon dat ons elke dag met hom kan praat, hom kan kommunikeer. Dis wat Jesus kom doen het. Dis hoekom hy so kwaad was oor wat in die tempel gebeur, want in plaas daarvan dat God
na mense toe kom, dink mense hulle moet na God toe gaan en in plaas daarvan dat hulle God ervaar en met hom gesels, dink hulle hulle moet kom offers bring om hom gelukkig te maak en dink hulle as hulle die regte offers bring gaan hulle lewe okay wees in plaas van om te ervaar hoe God saam met hulle lewe. Kom ek vra nou vir jou. Wat beteken dit nou? Die Bybel sê jy is 'n tempel van God. Wat beteken dit om 'n tempel van God te wees? Verstaan julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is wat in julle woon en deur God aan julle gegee is nie? Julle behoort nie aan julleself nie. Want julle is teen 'n duur prys gekoop. Daarom moet julle God met julle liggaam verheerlik. God woon in die hemel, hemel is nou in ons. Want die Gees is nou in ons. Want Jesus is nou in ons, want die Vader is nou in ons. En nou is almal van ons tempels wat na mense toe gaan. Wat in die wêreld leef. God is nie in een gebou op een plek op aarde nie. God is in biljoene mense oor die hele aarde en ons taak is om so te lewe dat ons mense na ons toe trek, na ons toe nooi. Nie om vir hulle te sê hoe sleg hulle is nie, nie om te sê hoe skuldig hulle is nie, nie om te sê wat hulle moet doen om reg te kom nie, maar sodat dit 'n huis van gebed kan wees, sodat ons hulle en ons en God bymekaar kan bring in 'n gesprek. En dit is nie 'n veilige reis nie. Tempel van God te wees is nie 'n veilige reis nie. Tempel van God te wees is 'n gevaarlike reis, want ons gaan in die donker van die wêreld in. Ons doen dit om God te eer, ons doen dit nie om veilig te wees nie. Ons doen dit om juis lig in die donkerte te bring en die donkerte weg terug. En dit is 'n gevaarlike reis en dit is 'n moeilike reis. En ons doen dit want ons wil God eer, ons doen dit nie omdat ons wil veilig wees nie, want ons kyk vorentoe. Ons onthou die feesmaal. Ons onthou die einde. Ons onthou die bruilofmaal van die lam. Ons onthou die fees van Jesaja 25 waar alle nasies genooi word om saam met God te eet. Ons onthou hoe die wêreld eindig met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waar daar nie 'n tempel is nie, maar daar's 'n tabernakel. God is by ons en hy vier fees saam met ons. Wat beteken dit vir jou? Dat Jesus die tempel skoon gemaak het. Dat Jesus sê my tempel moet 'n huis van gebed vir alle nasies wees. God vir jou sê jy is nou die tempel. Ga nou in hierdie wêreld in. Gaan leef vir my. Sal vergeet mekaar? Wat tref jou?